God is good tonight. All the time. And all the time. God is good. Amen. En onszelf apostel tot zo groet in Jesus' naam. Amen. Halleluja. U weet, ek vra die Here, sê Here, gee U my 'n woord. Amen. Amen. Baie kere dan dink ons is vol van die woord en dan kom praat ons net kom besnert omdat ons die woord ken. Amen. Amen. Maar ek is by die werk Amen. en ek vra Here, gee U my 'n woord. Gee U my 'n woord. En as U my 'n woord gee, openbaar die woord. Yes. Amen. Amen. En dinsdag is ons in die bid hier. En almal stop klaar om te bid. Maar Mami Rose bid aan. Amen. En sy vat 'n gedeelte Amen. van die woord. Yes. En sy bid hom uit. Amen. As die eerste bevestiging. Sê Here, daar's dit. Die melk, Mami Rose, as jy hem bou. Onthou, het 'n stuk gebid van die melk, Rassel. En pas de tot staan op. En het touch ook aan my woord dan. Amen. Ek sê, Here, wat nog? Is Amen. klaar. Hier is die woord wat ek gevra het. Amen. Ek het gesê, Here, gee my 'n woord. En hier is die woord. Amen. Amen. Halleluja. Nou gaan ons na die woord toe. Yes. Glory to God. Glory. Die Bijbel sê in Exodus 3 vers 4. Die woord van die Here sê, toe die Here sien dat hy nuuskierig nader kom, roep God na hom uit die doringbos en sê, Moses, Moses. En hy antwoord, hier is ek. Toe die Here sien dat hy nuuskierig nader kom, Yes. roep God na hom uit die doringbos Halleluja. en sê, Moses, Moses. En hy antwoord, hier is ek. Yes. Hier is hy. Dank die Here vir sy woord vanaand. Mag die Here sy voorgeleesde woord ryklik sien. Amen. Nou die Here vanaand het 'n plan in ons lewe in. Yes. Nou hierdie konferensie is nie maar net 'n konferensie. Amen. Die Here roep ons nader uit die brandende bos uit. Hy sê, kom, die Bijbel sê toe die Here ons sien in die brandende bos, roep die Here om, en hy sê, Moses, kom uit. Kom uit. Kom uit hierdie brandende bos uit. En hy sê, Here, hier is ek. Nou as ek kyk, apostel na Moses, Amen. die Bijbel sê Moses was gebore met ma uit 'n Hebreëse vrou uit. Amen. Hebreëse vrou. Hy sterk vroue. Moses was nie gebore uit 'n papvrou uit nie. Hy Hebreëse vrou. Hierdie Hebreëse vrou. Moses was nie gebore uit 'n vrou wat huiskinder nie. Hy. Moses was nie gebore uit 'n vrou wat ander mense sien dame lyk nie. Moses was nie gebore uit 'n vrou wat nie lyk bedier en loop nie. Sy as sy by ander mense sê, hy is reg op, dan hy is nog veilig nie. Moses was nie gebore uit 'n vrou nie. Dan kom die man in die werk, dan by die skool en goed hulle voorop nie. Glory to God. Die Bijbel sê, hy was gebore in 'n Hebreëse vrou is. Hy was gebore uit 'n
vrou uit. Dat Breerse vrou. Sterk vrou. Een vrou wat weet, wat is het om verstandig te staan? Onbeweeglijk, uit van de duivel, zijn weer. Hij helpt van ons komt. Die enige vrou niet. Jammer mannen. De partij! De Breerse vrou. Dat die Bijbel zei, apostel. Toen die vrouw geboorte gee aan Moses mijn moeder. Het hij te doen Farao. Die mannen gedood maakt. Hij wil die man geslacht. En die kan mij voor geroeid. Hij wil dat hij geroeid had. Maar het gebeurt niet. Er brengt zijn vrouw het geboorte geschenk aan ons. Die Bijbel zegt. Toen vat ze die papa. En ze zit op een binnenrafie. Halleluja. Dat is aan die ridder. Die Hebreeuwse vrouw. Die Bijbel zegt. Toen kwam Farao zijn vrouw of zijn dochter. En ze kreeg van Moses op hier die Nijlrivier. Hier komen dan. Apostel, ze die baba gekregen. Maar dan krijg je die baba borstvoet niet. Want dan zegt die baba ziek mag niet. Kom keer van die Heere. Kom keer van die Heere. Die vrouw aan de macht krijgt. Dat die Hebreeuwse vrouw niet. Zo dan kan je die baba voet niet. Want dan gaat die baba veel melk en jam. Ongezonde melk. Hey! Hey! Ongezonde melk. Die baba was geboren in de Hebreeuwse vrouw. En dan gaat die baba naar die koning zijn huis toe. En dan gaat die baba voet niet. Hier die baba. Het had plaats die heeft melk gedronken. Toen ging nog naar zijn moeder. Zijn schoot was. Toen dronk hij. Die Hebreeuws. Die Hebreeuws. Zijn melk. Van mij maar. En nou en dan onze vrienden melk. Apostel, onze vrienden melk. En als gaat er vrienden melk aan buitenkant. En als we terugkomen hier zo, dan is zo ziek. Verstaat? Wat is hier elkaar? Als dit niet komt of gaat ons u van onze vrienden melk, bij vrienden borsten gaat drinken. Vooraf! Ongezonde melk. Dan komen ze hier. Dan willen ze elkaar bezieken. Because omdat jij gaat vrienden melk drinken, dan wil je van mij ook een zak van je vrienden melk. Hey! Ik heb geboorte. Ik heb Hebreeuwse melk. Het is ziek. Het is ziek. Het is ongezond. Zo je krijgt, apostel, die plaats mensen kennen ze die koeien melk. Halleluja. En verder was hier die melk en dan was die naar de machine toe. Om het nou onze kamers te om het puur te doen. Amen. En ze maakte weer van die puur melk.
Anders word nar van hierdie biomelk. Anders vorm van hierdie biomelk. Ek weet nie wat se biomelk letterlik, maar dit is biomelk. Maar ek ken ander van vrouens, as hulle die beesmelk, ek ken hulle die baba ook so pikkie, ek ook kry die vet van die melk. Die rood van die melk, sit nog op die baba. Sy met sy mond, wat het die baba regte melk gegee. Die regte voelkriem, ja. Ja. Hier kom ons vandaag. Amen. En ons vermaan jou een bietjie. Kom ons wees net daar. Kom ons doen met iets. En dan poos vermaan jou bietjie. Jy val. Kom ook nie weer terug. Hier kom ons weer, as dit tyd om op te staan. Die bly val. En vermaan ons jou. Ons bestraf jou een bietjie. En ons wees jou reg. Van die rechte dinge. Die raakmoedig, mismoedig. Van jou vriende meer by gedringe. En sy val. Because jy wil net gebrotel voet word. Ons moet jou net voet met die brotel elke keer. Jy kan nie brotel doen, ons moet jou brotel. Jy kan nie keer doen, ons moet jou brotel. Jy kan nie die Heere doen, ons moet jou brotel. Jy kan nie groot word nie, jy kan nie volwassen word nie, ons moet jou net brotel. Brotel moet ongezonde zijn. As jy geword om op te staan en die Heere te dien. Hoe lang kan jy bly leeg? Hoe lang moet ons jou pemper? Hoe lang moet ons jou soepen? Hoe lang moet ons jou een bottel gee? Voor jy op volwassene word en die Heere dien en gees in die baan. Ons is al moe vir jou, ons ken jou al. Die kerk hier Bijbel, en die kerk hier buiten, en die brabant pastor nie, en hulle moet ons nie sê van hom nie. Oranjamper, oranjbieler, van waarom? Hy is veel meer. Ongezonde melk. By die verkeerde borste, dat hy gaan aanhang. En gedrink. U mag die Heere prys. Glory! Hey! Ons raak moe van die ongezonde babas. Apostel, die Heere wat ek dien, het een plan gehad vir Moses. Hier zou het Faroese mensen omgekry. Halleluja. Die Heere praat met Moses. Hy sê Moses, leer hulle taal. Hy sê, leer hulle dans. Leer die manier Mami Rose, hoe hulle beweeg. Leer die manier hoe hulle dinge doen. Leer investigate. Investigate hulle structure. Hoe die mense opereer. Jy moet pas op van wie nooi jy in. Pas op van wie invite jy in. Hulle kyk hoe lewe. Hulle kyk hoe jy wandel. Hulle kyk hoe jy dinge doen. Hulle investigate hoe lewe. As die vijand toeslaan, as laat hy is dat doen met die hoofd, die man van die huis. En voor my boodskap titel, unbeliefheid. Unbeliefheid. Ons het geloof, maar ons vertrouw nie in ons geloof in nie. Unbeliefheid. Ek dien, maar ek geloof wat ek het. Ek geloof nie in dit nie. Dit sal sê die boek in Galasiërs, ek verwonder my dat julle so gauw afvallig word. Halleluja!
Kom 3 bares. Kom praat ek met 3 bares hierso. Ek praat nie met so daar hierso nie. Ek kom praat met my. Hoe jy nou so goed afvallen voor. Wie het jy nou getroffen? Ons kan nie met julle praat nie. Ons kan nie met julle fellowship nie. Because it's net jy hier sê. As net jy hier sê. As ek nie diens lei nie. As ek nie preek nie. That's not about you. En môre dan kom 'n klein storm van die pad langs. Klein storm van 'n pad wat kom die pad langs. En dan val je. Dan val je. Ons kan nog laat als er op een valler. Halleluja. Als je een adres apostel, een adres je naar de op een valler. Ik lijkt wat apostel aan het is. Je kreeg geroepte. Ja, en gekiesde. En dan kreeg je gekiesde. Nou verkiest hem aan mijn roos. Als een zaanloper. En verkiest dat hij op de concreet van gaan aan. Hij lijkt zo die original. Maar hij is niet original. Hij is een man. Een naam van die original. Dat is aanloper. Hij kan nog een handen opzetten. En Rika katatatata. Als hij met mij. Als hij met mij vanavond. Hij onderscheidt jongens. En haat jongens. En kijk wat die manier hoe je het hangt jongens. Hij kan ook die Bijbel opmaken. En zegt die Heer is beheerder. Mensen hebben jou een beheerder. En wat ik kan zeggen, gaat ik aan de dag van het woordskade weer. Hij zei, zag je een leefjes. Hij liegt. Waarom je praat door een band? Dan vale. Van hoe kom? Hij is niet echt niet. Hij is die namaaksel van die original. Nou krijg je die apostel. Nou krijg je die geroepte. Dit zegt precies. Dit apostel. Oeh, zuster Asha. Jij bent net die stoel gewoon van mij. Ja, staan voor wanneer staat. Praat je van mij, ik blijf zat. Scanner van mij, ik blijf zat. Bedrag mij, ik blijf zat. Ik kan zo te raten. Wat je wil. Jij gaat het niet uit niet. Jij gaat het niet uit niet. Jij gaat het niet uit niet. Glory to God. Hey! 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 Je bent geroepen. Prijs de naam van de Heer. Waarom moet een sukkel of twijfel om die Heer? Die God, wat hemel en aarde geschapen. Hoe komt het sukkel om te doen? I'm not sure. Unbelief faith. We zijn die geloof man van de Heer. Maar ons wankel
Ons eie It is movable. geloof. Ons wankel. Ons beklei nou en dan. Dien aan ons eie geloof. Here het met dat gepromis. Here het dan dit gesê. Here het dan daai gesê. Here het belofte. Here, kyk hier so man, ek kan nie weer nie. Hier kom nou die mense langs aan hulle skoene. En sê hulle is getoer. Hulle is getoer. Ons soek altyd iemand van my los. Om my blame te gee. Dan hoor jy, hy was 'n magtige man van die Here. Maar omdat hy geloof bepaal gees gehad het, en getwyfel het in my eie geloof, kon die Here nie van my die vensters van die hemel oopmaak. Apostel Eugene, ek maak klaar. Ek maak klaar. My vader comes to my Apostel, sê die woord van die Here nie. Kom op en het gaan oopgemaak word. Sê die woord die mami Roos, vraag aan julle sal gegee word. Hy sê, as die seun 'n vis vraag, sal 'n vader hom 'n slang gee. As hy hom 'n brood vraag, sal hy hom 'n klip gee. Luister na hierdie gedeelte. Hy sê, julle ouers wat sleg is. Julle weet om goeie gaan. Hy sê, julle ouers wat sleg is, wat weet om goed te doen. Vraag die Hebreëse mans. Goeie gawes. Vraag die Hebreëse ouers wat hier so sit. Hy kan 'n drakie is, hy kan 'n dag gaan koop as, hy kan dronk en dronk uitgaan, maar hy kan dit sakken. Hy kan dit sakken. Ek het hom nie gesien aan. Hy moet in hy bordos uitsmokkel, hy sakken. Hy moet in hy warme kombers uitsmokkel, hy sakken. Hy moet in hy useless, hy hardloop en nou sy koop, hy sakken. Hy het hom nie gesien aankom nie. Nou sê die Bybel sê julle wat ons dat sleg is, wat weet om goed te doen. Hoeveel te meer die hemelse Vader in die hemel. Maar ons geloof wat ons het, maak ons met vanke. En het maak ons met unbelief het. En omdat ons unbelief en ons geloof het, gaan ons loop en val. Kerk tot kerk gaan soek vir vreemde melk. Ons gaan soek vir vreemde kos daar buite kan. Maar ons los die gesonde kos hier binnekant. Nou moet ons manne wat uit die Hebreëse vrou gebore is, sukkel met jou wat jy wil luister. Sugar man. Sugar man. Enough is enough, raak groot. Raak volwassen in jou geloof in. Hier sê dan is gered. Hier sê dan is verhoors, is verander. Maar ons moet bly sukkel met jou. Ons weet net weer wat of hoe doen. My mami, was soos 'n kind wat die behoorheid moet bly hof toe. Hof toe, nadat dat sy hy gaan wat die magistraat net straf en klaar. En dan kom ons tot by die punt dat sy wat net gaan en klaar is storie. Van hoekom? Ons is moeg om te sukkel met 'n kind wat ons bly moet gaan opkeer. Ons moet jou bly opkeer. Ons moet jou bly opkeer. Ja, Peer sê, wanneer gaan julle by die vaste spyse uitkom? Wanneer gaan ons jou vlees injag? Wanneer gaan jy bietjie been kou? Wanneer gaan jy bietjie die was toen lekker soep en die been is die murg en die been het sy. Ons kan nie, Bishop, van ons moet hulle bly bote. En purities gaan koop om jou te gee. Hy sê, oh man, ons sukkel nie. Kom dierbares. Unbelief. Ons is gebore uit Hebreëse vir ons manne man. En kom ons wys aan hy buite.
Ons is nie papbroeke nie. Ons is net gemaak en so gelaat staan nie. Ons is manne wat kan verstaan en staan. Geen wonder. Hulle sê die vrouens is meer as die manne. Halleluja. En die manne apostel. Hulle blyf aan. As hulle wat blyf verval. Oh, Mami Rose. Hulle blyf aan. Hulle wat is aan. Blyf. Waar die gewoon die vrou aan die Here doen niet. Waar die gewoon een vrouw doen niet. Ze gaan bidden tot die man klappen zo aan die man en die sterren daar. Morgen zijn ze weer met die bidden. Waar die gewoon zijn van. Kijk hoe papa die wijkje. Ja, papa, zo. Waar gewoon een vrouw doen niet, man. Nooit niet. Hierdie breedse vroue. Nooit niet. Hierdie breedse vroue. Hij is voetbal. Jij zegt dat hij gaat niet worden keer toe die morgen zijn weer daar. Hij brengt daar. Morgen zijn weer daar. Halleluja. Ja, kas pak liefes. Bij een conferentie. Ja, makelaar. Broer staan op een getuigenis. Mijn vrouw staan en zij put hier wat broer John verrek. Hij loopt bij die kamer. Hij breekt. Hij reverse. Hij zegt, die vrouw probeert wat die broer John verrek. Hij zei, hier wil die vrouw met een dood hier. Dat doet dat ze me gaf of poison dan. Die man zei apostel. Toen hij bij die Heer uitkwam. Hij deed hij niet verstaan wat we die vrouw zijn. Maar toen hij bij die Heer uitkwam. En hij heeft die vrouw gepakt. Van die oude zoon. Die oude Heer. Moet weg. Zodat die nieuwe Heer kan gebeuren. Wat kan doen wat ons van aan die oude Heer, aan die vijand niet. Kan die nieuwe Heer niet geboorte geven. Die oude Heer moet doodgaan. Die Heer mag je roeren en regeren. Hij moet sterven. Zodat die nieuwe Heer. Oh, Heere, zodat die nieuwe Heer kan geboorte, kan gevoeren doen. Oh, was ook een kamer. Ons blok, ons Heer, die nieuwe geboorte, die ons zal doen en laten. Dit is bij ons 30 jaar en 15 jaar. Pastor, hoe lang dien je nou? 19 jaar. Zat er lang dien je nou 15 jaar. Maar die vrouw is nog diezelfde. Daar wat ons aan gelost is. Daar is geen change of verandering. Want hoe komt die keer die nieuwe Heer? Om geboorte of naar voren toe te komen. Die echt Heer. Maar die oude Heer moet eerst de vrek. Zodat die nieuwe Heer kan opstaan. Kom hier, Maris. Kom, kunnen gaan die Heer, kom die Heer zo prijs. Glory to God. Zodat die nieuwe Heer, zodat die nieuwe Heer kan geboorte moet kan geven. Wat heb je geloof? Vincent is de baan, but this unbelief voelt dat ons eet. Je gaat naar mijn baas toe en zei, meneer, ik preek morgen. Hij is een moslim, ik ga niet om.
En ik is op die program. Hoe jij prijs je man Roos. En ik zeg voor hem. Hij zit in een officer. En dan vraag ik ook maar zit. Zeg je zit? Pastor zit. Dank je Heer dat je ons recognize. Als we les pastors of broers of zusters bij die werk gaan doen. Zeg je Bristol gaan doen. Als we nog zo. Ons wil nog twee? Ons wil nog een te koos hier. Moet je zeggen van mijn pastor niet man. Wat moet je van mij zijn broer niet? Roep me mee, roep me mee. Roep me mee man. Ik wil nog een koos hier. Ik zeg voor meneer, ik kan zitten, is het pastor. Eu sei que mora, eu vou pro rua para net preto mora. Hij zei pastor, laat beginnen de dienst. Ik zei dat gewoon iemand maakt announcement 6 o'clock, maar water niet. Hij zei, pastor. En denk ik, maar zomaar 5 o'clock hoor. Ik heb nog verder gezet, ik heb op het jaar gezet, prijs toch. En dat is het. En dat is het. Wat dat zei, ik ga geboren. En dat je keert zijn vrouwelijk. My father. Moving fast. Nee, unbelief fight me. Als ik unbelief fight gaat het. En hij maakt van mij gezegd, Jezus is mijn bezig. Je moet weten. Maar dat denk gewoon dat ons moet authority. En onze handen moet vatten. En die dingen moet zetten. Op een plek. En zei, hier is bij mij. Genoeg is genoeg. Apostelen van de huis van die Heer regeren. Maar de Bijbel slaat de Jim Isa. Die wil ik u vermanen, bestraffen. Maar daarna zal ik kunnen spelen. Dat is mijn zuster, jongen. Als je daar TV aanzet en dat is niet maar goed, ik zeg je, mama. Die zag ik van die Heer in mijn huis. Zit af met TV of change. Dat is die vrouw. Ik zei, hier ben ik. Ik ga niet die jonge mensen hier komen zeggen van man en bestraft. Ik zeg, moet niet dat en dat doen. Maar ons als leiders kan het niet eens doen. Ik zei, het kan niet voorbeeld stellen. Die kunnen ze regeren zoals ze wil. Maar die is aan die Heer. Zullen zo mijn zuster. Je moet niet dat en je moet niet dat. Zullen die bedien zijn, oh. Je zegt, hé, hier. Dat is bij mij hier zo. Zet af of change. Dat is bij 2006 hier. Emiel. En een girlfriend daar langs aan nog. Amen. En ik kan ze samen. Dat dit geleerd wordt met authority nemen. En wijs. Hier. We staan vast. Maak wat je van. Maar hier. Amigos, hier gaan pastor leden, ik heb mijn mama die wil bishop. Hier, ik ga zoals een ratten, een luisteraar. Ik sta vast. Die dag toen dat ik kwam, toen zei poort en ik maak toen vast met clue. Zo ik heb mijn mama die wil. Kumpa. Don't say it loud, Nami. Hier, ik sta vast. Hier, poorten, ik sta vast. Assim que assim diva. Quase ninguém não sabe. Até a inspiração. Não vi horas. Quase ninguém dá muita inspiração. Eu vou dar para net. Alles davon anders. En baie keer dan ken ons. Misschien zijn niemand van hier. Ik heb verkeerd als. Of man van die Heer, niet ik ken. Maar als je praat van unbelief, feit, dan weet je van wat praat je niet. Van wat praat je niet. Van die Heer van mij, daar. En die had hier gekomen. Maar dat was op een manier
Waar die ook een keer bij jezelf gekomen. Yes. Toen je eigen geloof. Je gelaat vangen. Prijs die naam van die Heer. Unbelief. Fight tonight. Glory to God. Mag die Heer onze geloof weer stel. En het op een level zet. Wat geen mens kan verstaan. Wanneer is in jou alleen is en die tranen loop net. Die Heer is bezig om ons geloof te herstellen. Apostel Tots, man van die Heer, ons krijgen beringslied als het weer bij is. Stand op, man van die Heer. Glory to God. Heer, ek loof u vanavond. Kom ons bring net bidden vir hom om die trouwens. En wil de apostel moet zo staan? Staan die apostel. Staan je voor? Glory to God. Jesus, kom ons bring bidden vanavond. Tina staan niet zo. En we vanavond je moet je handen opleggen. Maar bring ons apostel. Zet hem niet zo. Jesus. Kom eens bij hem vanavond. Jesus, Jesus. Nog achter hem toe zo nou dus. Nog achter hem toe zo die zo die naam. Hij is die schepper van die amal, die amal. Ai, dank je, Heer. Hij is die Jesus. En wil je met de apostel zijn, wat met olie precies, het olie op man, met de apostel. En we vanavond even rijden. Als we vanavond niet voorbij komen, van de apostel ons kind zelf, met de olie, en onze aanbeliefheid vanavond verbreekt. Prijs die naam van die Heer. Kom eens aan onze Sasha. Kom vanavond die waar ons blijven rijden. Ja, die Heer, vlug hier vanavond. Breek die aanbeliefheid. Breken ons leven. Laat die blank. Yes, Lord. Hij is die zoetwaar. Yes, Lord, ja, ja. Dank je, Heer Jesus, Jesus. Dank je, Heer Jesus. Dank je, Heer Jesus. Kom groot en klein vanavond. Hij is die ziekte. Hij is die ziekte. Jesus, Jesus. Dank je, Heer. Glory to God. Jesus, Jesus. Yes, my Lord, yes, my Lord. Yes, yes, Lord. Yes, Lord. Jesus, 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 Jesus. Ons verbreek, ons verbreek, ons verbreek, ons verbreek, ons verbreek, ons verbreek. Yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord. Yes, yes, Lord, yes, Lord. Yes, my Savior, yes, my
Jesus, Jesus, yes, Lord. Yes, this is